Dankie dat u deur die eeuwe u self as die drie enige God in ons openbaar het, deur u woord, waarvan Quintus ook nou gepraat het, die woord wat mense se lewens verander, en dat ons nie net van u as die Vader, maar ook die Seun, en dan ook die Heilige Gees weet en kon leer ken, en ook vanoggend die same is om hier die drie enige God te loof en prys en te aanbid, en ook te hoor wat hy vir ons wil sê. Amen. Thema sê, terwille van die opnames. Goed, ons thema is, hoe gaan ons eendag rekenskap gee? Hoe gaan God eendag van die mens op aarde, en dan ook vooral van die kinders van die Here rekenskap gee? En ons lees saam uit Romeine hoofstuk 14, ons lees net vers 10 tot vers 12. Kom ons bid net saam. Heer Jesus, waar dit hier een baie ernstige saak is, wat ons allemaal raak, bid ek dat ook hierdie woord sal meewerk, dat ons allemaal, ons leven op aarde, so sal inrig, dat ons dit voortdurend leef met die oog op hierdie dag. Die dag waarin ons in detail rekenskap sal moet gee van alles wat ons gesê en gedoen het op aarde. Amen. Romeine 14 vers 10, jy, waarom veroordeel jy dan jou broer, en jy, waarom verag jy jou broer? Ons sal toch allemaal voor die rechterstoel van God moet verskyn, want daar staan geskrywe, so seker as ek lewe, sê die Here, voor my sal elke knie buig en elke tong sal bely dat ek God is. Elkeen van ons sal dus oor homself aan God rekenskap gee. Vers 12. Dis ook die thema van ons boodskap. Elkeen van ons sal dus oor homself aan God rekenskap moet gee. Hoe sal ons rekenskap gee? David sê in Psalm 119 vers 20, ek vrees u oordele. En hy sê dat as kind van God. En in Johannes 12 vers 48 het Jesus gesê, wie my verwerp, het een wat hom sal oordeel in die oordeelsdag, en dis die woord wat ek tot julle gespreek het. En aan die ander kant sê Hebreërs 6 vers 10 weer, dat God nie onregverdig is om die werke wat ons vir hom gedoen het nie te vergoed, of ons daarvoor loon te gee nie, of hy sal het onthou. Nou, ons lees ook dat aan die een kant dus die woord sê dat ons behoort te sidder vir hierdie dag van rekenskap, en aan die ander kant, soos wat Johannes sê in 1 Johannes hoofstuk 4, na vers 17 en 18, dat as ons werkelijk die liefde van God in ons het, en ons is kinders van God, dan drijf die liefde die vrees naar buiten, zodat ons vrymoedigheid sal hê in die oordeelsdag. So jy krijg die twee belangrike waarhede. Aan die een kant, dit is een geweldige ding, dat ons eendag rekenskap sal moet gee, en dat ons dit baie ernstig moet opneem, en elkeen van ons sal daar staan, en dat ons daaroor behoort te sidder. Aan die ander kant, dat as ons in Christus Jesus genade, redding, vergifnis gevind het, dat ons nie op die verkeerde manier bevrees meer hoef te wees vir hierdie dag nie. En om hierdie boodskap bietjie meer in detail het een te sit, het ek 7 punte neergesit. En die eerste is dan die feit dat God sal rekenskap vra. In 2 Kronieke 24 vers 22 lees ons van die koning Josia, wat in die tyd toe die priester nog daar was, baie goed geleef het en reg geleef het. Toe die priester doodgaan wat na hom gekyk het, het hy begin goddeloos raak, en toe dat teen hom geprofeteer is en teen Israel, het hy die priester, die volgende priester, Sagaria, doodgemaak. En toe Sagaria sterf, op sy sterfbed, toe sê, maar God rekenskap vorder van wat vandag hier gebeur. En kort daarna het die Here dan ook vir Josia gestraf en het hy gesterwe. So mens sien daar dat God al selfs hier op aarde baie keer mense straf, omdat hy al hier op aarde van hulle rekenskap vra. Matteus 12 vers 36 en 37 sê, die Here Jesus, dat die mens sal van elke
ijdele woord. In die Grieks onvruchtbare woord. Een woord wat niet werkt, niet met zinloze woord. Sommige wat je net nonsens praat. Oor elke woord zal ons rekenschap geven in die oordeelsdag. En dan sê vers 37 nogal dat door ons woorden zal ons veroordeeld worden en door ons woorden zal ons vrygespreek worden. Dat is een geweldige ding, hè? Dat ons moet oppassen wat ons sê en wat ons sê voor wie en oor wie. Romeine 14 vers 12 het ons saam gelees, daar staan dat elkeen sal vir homself aan God rekenskap gee. Niemand zal in jouw plek daar kan instaan nie. In die oordeelsdag zal jij en zal ik oomblikke alleen voor God staan. En dit is iets wat een mens werkelijk laat sidder. 1 Petrus 4 vers 5 praat Petrus van die mensen wat die christenen vervolg, dan sê hy, hulle sal rekenskap gee aan hom wat gereed staan, wat nou al gereed staan, om die levendes en die dooies te oordeel. God staan nou al gereed voor die oordeelsdag en hij gaan rekenskap vra. Die bekende Openbaring 20 vers 12 en 13, die boeken zal geopen word, ook die boek van die lewe en dan die boeken van ons werken. En daar die gedeelte sê vir ons baie duidelijk dat ons met andere woorden van ons daden, van ons werken rekenskap zal gee in die oordeelsdag. Die groot wit troon oordeel. Bring ons bij punt 2. Daarie groot wit troon oordeel is dan ook die oordeel van finale scheiding. En hoofsakelijk gaan ons daar rekenskap geven van wat ons met die Here Jesus gemaakt het. Alles bij die groot wit troon oordeel gaan eindelijk oor, het jy die Here Jesus aangeneem met jou hele hart, het jy jou bekeer tot hom of het jy nie? En die wat die Here Jesus aangeneem het, word genoemd die rechtvaardiges, want hulle is door die genade van Christus en door sy soendood aan die kruis gerechtvaardig, vrygespreek. En die ander word genoemd die goddeloze. Daar staan baie duidelijk, daar vanaf vers 31 in Matteus 25, dat al die nasies sal daar ook voor Christus verskyn. God die Vader en Christus sal saam daar oordeel in hierdie groot gebeurtenis waar die hele wereld, al die mensen van alle tye voor God zal komen en waar Christus dan ook deel zal nemen aan die oordeel. En als verschrikkelijke gedeeltes waar daar staan, ik weet ons ken dit eigenlijk baie goed, maar kom ik lees het toch maar vinnig vir u. Dit is een baie, baie ernstige woord. Die staan vanaf vers 31 Matteus 25. En wanneer die Seun van die mens in sy heerlijkheid kom en al die engele, heilige engele saam met hom, dan gaan die Heer Jesus by die tweede komst kom in kracht en in volheid, nee, in heerlijkheid. Nie in zwakheid soos in die eerste komst nie. Dan zal hij op sy heerlijke troon sit. En voor hom sal al die nasies versamel word en hy sal hulle van mekaar afskei soos die herder die skape van die bokke afskei. En hy sal die skape aan sy rechterhand en die bokke aan sy linkerhand sit. Vers 34, dan sal die koning vir die wat aan sy rechterhand is sê, kom julle geseëndes van my Vader, beërf die koninkryk wat vir julle bereis van die grondlegging van die wereld af. Van voor die wereld geskep is, het God al hierdie heerlijkheid bestem vir die kinders van God. Vers 41, dan zal hij ook vir die aan sy linkerhand sê, gaan weg van my, julle vervloektes in die eeuwige vuur, wat berei is vir die duivel en sy engele. God wil nie dat iemand verloren moet gaan nie, God het nie die hel vir mense gemaakt nie, maar mense wat die duivel bly dien, tot die einde wat die Here Jesus verwerp, sal saam met al hierdie boze geeste in die hel verkeer dan verewig. Vers 46 sê, en hulle sal weggaan in die eeuwige straf, klem op die eeuwige straf, maar die rechtvaardiges in die eeuwige lewe. So, dis die groot scheiding die dag, nee, waar selfs mense binnen families, mense binnen een gemeente,
in twee gedeel sal word, deur God self, en God sal die oordeel vel, God die Vader en die Here Jesus Christus. Lukas 13 vers 27 sê vir ons baie duidelik, dat die Here dan daai dag vir mense sal sê, gaan weg van my, julle werkers van ongerechtigheid. Die klem daarop dat mense voortgegaan het, om in sonde te lewe. En vers 28 sê dat hierdie mense, wat hulle nie bekeer het nie, en wat werkers was van ongerechtigheid, wat voortgeleef het in sonde, die wet van God oortreed, sal uitgedryf word buitentoe. Dit is altyd vir my een verskriklike woord. Dit is dieselfde woord wat gebruik word, vir dat ons duivels kan uitdryf in die naam van Jesus. Duivels wil nie uit mense uitgaan nie, hulle moet in die naam van Jesus uitgedryf word, met die krag van die Gees van God. En net so sal in daardie dag, geen mens gewilliglik hel toe gaan nie, mense sal letterlik uitgedryf word, terwyl hulle sien hoe dat hulle dierbaar is, hulle familie, hulle vriende, wat die Here gedien het, in die koninkryk van God, saam die groot feestmaal sal hou, en die ewige heerlikheid sal beleef. Malachi 4, die laaste hoofstuk van die Ou Testament, waarsku ook baie, baie ernstig, teen hierdie dag van verskriklike skeiding. Ek wil dit graag maar vir u lees, soos die ou vertaling dit sê, want kyk, dis vers 1, die dag kom en het brand soos 'n oond, dan sal al die vermetelis, wat is 'n vermetele? Is iemand wat gehoor het, dat daar kom 'n oordeel, dat daar genade is, maar hy was so vermetel, dat hy dit verwerp en aangaan met sy sonde, dan sal al die vermetelis en almal wat goddeloos het bedrywe, 'n stoppel wees, en die dag wat kom, sal hulle aan die brand steek, sê die Here van die leerskare, sodat dit vir hulle geen wortel of tak sal oorlaat nie. As daar geen genade wees nie. Vers 2, maar vir julle wat my naam vrees, dit het my so getref nie, die ware kind van God het hierdie heilige ontzag vir die Here, en ook die heilige ontzag vir die dag van oordeel. Ons, soos ek al reeds gesê het in die vorige boodskap, jy weet, daar word vandag baie klem geleid, dat ons nie vir God moet vrees nie, en dat hy een liefdevolle God is, wat vir ons wil sorg, en dit is waar, dit geld vir ons as kinders van die Here. Maar het beteken nie, dat ons te gemakkelijk pelie-pelie verhouding met God moet hee, en dat God sommer net makkelijk sonde oorsien. Daar is ook die ander kant, die balans van die waarheid, en dit is, dat God is een heilige God, dat hierdie oordeel deurtastend sal wees, dat daar die dag geen genade betoon sal word, in hulle wat Christus Jesus verwerp het nie, maar vir die wat my naam vrees, wat een heilige ontzag het vir my naam, vir God self eintlik, sal die son van gerechtigheid opgaan, en daar sal geneesing onder sy vleels wees, en julle sal uittrek en huppel soos kalvers uit die stal. Vers 3, en julle sal die goddelose vertrap, want hulle sal so stof wees onder julle voetsole, op die dag as wat ek skep, sê die Here van die leerskare. Daardie dag sal die kinders van God heers saam met God oor die goddelose. Derde punt, in hierdie dag van finale skeiding gaan daar veral ook, in die Bybel praat spesifiek daarvan, daarom haal ek dit as 'n aparte punt uit, maar het val eintlik ook onder hierdie groot oordeel van finale skeiding, maar gaan daar ook die oordeel wees oor hulle wat hulle self mislei het. Hulle wat gedink het hulle is kinders van God, om wat rede ook al, omdat hulle goeie lewe dalk lei en met hulle werke te probeer in die hemel kom, of hulle wat 'n valse bekering gehad het. Jy weet, dis 'n baie gevaarlike ding, 'n valse bekering, 'n bekering sonder die wedergeboorte. En Jesus praat daarvan in Matteus 13, van daardie hart wat soos 'n rotshart is, en boop is daar 'n bietjie sagte grond, die saaitjie val daarin, hy neem met blydskap die woord aanstaan daar, maar net vir 'n tyd, na 'n week of twee, dan leef hy net so voort soos hy geleef het. Hy het 'n emosionele bekering beleef, want hy sê, neem die woord met blydskap aan, maar as geen lewensverandering nie. En nou maak hy staat op daardie dag, wat hy nou 'n belewenis gehad het om die Here aan te neem. Ek het eendag 'n man gekry, werktuigkundig, hy vloek soos 'n matroos, en ek sê vir hom, as jy so vloek is, jy mos nie 'n kind van God nie. Hy sê, nee, ek het die Here aangeneem, en ek is groot gedoop ook. Maar jou lewe het nie verander nie. Hy vloek nog net soos hy gevloek het voor sy bekering. Daar is mense wat nog steel, net soos hulle gesteel het, skelm is in besigheid, en dan noem hulle self kinders van die Here. Ons het die voorbeeld die gehad van 'n ouderling, wat een na die ander persoon verkul, hy is nou ver van ons af weg. Ander mense verkul in besigheid,
Maar hij bid so mooi en hij sê, hy is lief vir Jesus en hij noem die naam van Jesus. Nee, dis wat die Bybel waarsku daarteen. Dit is ontzaglik gevaarlik. In Matteus 7 vers 21 en 23, tot 23 weet ons mos, die Heer Jesus sê, nie elkeen wat sê, Heere, Heere, sal ingaan in die koninkryk van die hemel nie, maar hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is, met ander woorde, ware geloof in die Heere Jesus, moet naar voren kom, die vrug daarvan, die effect daarvan, moet naar voren kom in jou leven, dat jy ook die wil van God doen. Jy help nie, jy sê, jy glo in die Heere Jesus, maar jy doen nie die wil van God in jou leven nie. Hy sê, want in daardie dag sal baie mense sê, Heere, maar ons het in uw naam geprofeteer, predikante, dit laat my sidder. Sê ek sommer net, ek is een prediker, of leef ek die wil van God in my leven? Ons het in uw naam geprofeteer, ons het in uw naam duivels uitgedryf, ons het op die straten gaan luister as die preek. Heere, ons het die preeke bygewoon. Nee, Heere, ons was daar redelijk gereeld in die kerk gewees. En dan sê Jesus vers 23, gaan weg van my. En dit het my so gegryp toe ek in my voorbereiding na hierdie gedeelte weer gekyk het. Ek het julle nooit geken nie. Hulle sê, Heere, ons het hier goed gedoen. Maar Jesus sê, daar was nooit een stadium wat ek julle geken het nie. Julle was nooit in een verhouding met my nie. Julle het julle self mislei, en daar is verskillende redes wat julle nou aanvoer, hoekom julle in die hemel wil kom, en niemand sal sommer by hel toe gaan daar die dag nie. Maar julle het julle self misgis, julle het julle self mislei, en nou is dit die groot teleurstelling, die verwachting, ons sal daarom op een manier inkom daar in die hemel. En Heere sê, gaan weg. Ek het jou nooit geken nie. Ek onthou hoe ek een dag terwille van Romeis een vlug gemis het in die Kaap. Toe was die middag na dat ek die dienste daar gehou het sit en eet, sê die vrou vir ons, sy was een baie wakker vrou en sy sê vir my en haar man, as julle nou ry, gaan julle betyds wees by die lughawe, maar as julle nog gou die Romeis eet, gaan julle waarschijnlijk net mooi laat wees. Ek sê nie, ons moet die Romeis gou eet, maar ons sal vinnig eet, ons eet en ons ry en ek kom by die lughawe, hulle sê meneer is toe. Ze het 5 minuten geleden toegemaakt. Ze zei, het kan niet wees nie. Ek het allerhande maniere probeer. Sê, meneer, die deur is gesluit. Jy kan nie saam vlieg nie. Jy is te laat. En ek het daar omgedraai gesit. En ek het diep gedink. Verskriklik daar die dag. In Noagse tyd het hulle by die deur probeer aanklop van die ark. Maar God het die deur gesluit. Ook vir hulle wat hulle self mislei het. 1 Korintiërs 6 vers 9 het ek nou die dag oor gepraat, so ek wil nie verder oor sê as dit, daar staan, weet julle nie dat die onregverdig is, die koninkryk van God nie sal beerwe nie, moet nie dwaal nie, moet nie dwaling verkondig en jouself nog die dwaling laat glo, dat jy maar kan aangaan om te reer, om in homoseksualiteit te leef, soos wat baie dit vandag wil glo, of in ander sondes vol hart en dink jy sal die koninkryk van God beerwe nie. Want jy sê, Heere, Heere, ek dink, is in Lukas 6 vers 46, as ek reg onthou waar Jesus gesê het, maar het staan in elk geval, jy was in die Nuwe Testament, jylle noem my Heere, Heere, maar jylle doen nie wat ek sê nie. Nou daaroor sal geoordeel word, oor die feit of jou werke, wat jou nie kan red nie, maar of jou werke bevestig, dat jy werkelijk tot bekering gekom het, dat jy werkelijk die Heere Jesus aangeneem het, dat jy werkelijk tot ware geloof in hom gekom het. En as jou werke daarteen getuig, help dit nie, jy gaan vir die Heere sê, maar ek het maar geglo nie. En dis ook om ons ook gelees het al in daai gedeelte en ek daar oor na verwys het in die vorige boodskap, miskien moet ek het maar net vinnig noem, 1 Petrus 1 vanaf vers 13 tot 19, die hele gedeelte waar daar staan, moet nie julle levens inrig soos voor julle bekering meer, toe julle soos die heidene geleef het nie. Maar omdat julle weet dat God die Vader ons allemaal sal oordeel sonder aanneming van die persoon. Hy sal nie sê, hoorie maar, ek voel hom so bietjie meer genadig vir Albert as vir Koos nie. Hy sal ons absoluut regverdig
oordeel en sonder die aanneming van die persoon, al is jy 'n professor in wiskunde of wat ook al, die Here worry nie daaroor nie, met respek gesê. Hy sal ons elkeen oordeel. Daar staan, lewe dan in vrees tydens julle vreemdelingskap, praat hier met kinders van God, heilige ontzag, omdat hy elkeen sal oordeel, sonder aanneming van die persoon. Wat bedoel hy daar? Hoekom sê vir die kinders van God, hoor mooi, hy sê vir die kinders van God, om gord die lendene van julle verstand, wees wakker, wees nugter, moenie leef soos julle vroeër geleef het nie, want God sal julle oordeel, sal ons oordeel. Selfs ons wat sê ons is kinders van God, waaroor gaan hierdie oordeel? Of dit gaan daaroor of ons werke en ons lewens getuig het van 'n ware geloof in die Here Jesus. Jy weet, Martin Luther het gesê, regverdigmaking, heilig altyd. As jy geregverdig is deur die geloof in Jesus, dan sal daardie regverdigmaking jou heilig. Daar sal heiligmaking in jou lewe na vore kom. En hy het ook gesê, geen persoon wat die wet van God voortdurend oortree en in sonde leef, sal geregverdig wees nie. Geen regverdigmaking het hy gesê, vir die wat voortdurend in hulle sonde bly voortlewe nie. Hy het verder gesê, heiligmaking is die bewys van regverdigmaking deur die geloof. My dade, my goeie werke, my regte lewe, bewerk nie vir my die saligheid nie, maar is die bewys van dat ek werklik gered is. So my lewe moet verander en daarvan getuig. Goeie werke, sê hy, is die effek van regverdigmaking. En hy is nie die oorsaak daarvan nie. En jy weet weer stadig sê, goeie werke is die effek van my regverdigmaking. 'N ware regverdigmaking, 'n ware bekering en vergifnis van sonde sal 'n effek hê in my lewe, dat ek goeie werke na vore bring, maar dis nie die oorsaak daarvan nie. Ek word nie geregverdig omdat ek goeie werke doen, of om het my lewe 'n bietjie verbeter het. Want kyk, daar is die ander vorm van hoogmoed, dat mense sê, maar ek het my lewe self nou so verbeter, ek het nie die Here Jesus nodig, of bekering nodig nie. Nee, jy moet gered word alleen op grond van die genade van die Here Jesus, maar jou heiligmaking is die bevestiging daarvan. Goed, dan is daar vierdens, die oordeel van die teruggevallenes. Die Bybel praat spesifiek daarvan. En ek het net nou daarna verwys, van mense wat byvoorbeeld 'n valse bekering beleef het. Die Bybel waarskei op verskillende plekke van dat teruggevallenes geoordeel sal word. En dis 'n moeilike geval. Want daar gaan mense wees wat sê hulle die Here aangeneem, maar nou het hulle teruggeval in hulle sonde en nou sterf hulle in daardie toestand en word hulle geoordeel. En hoe gaan daar geoordeel word? Ek is so bly die Here is volmaak en regverdig dat hy daaroor gaan oordeel, want ons kan nie daaroor oordeel nie, omdat ons nie in die harte kan kyk nie, waar God kan insien. Maar daar is twee groepe van hierdie teruggevallenes. Die eerste is die valse bekeerdes. En ek wil nou nie te veel daaroor sê nie, maar dit is mense wat dan staat maak op 'n valse bekering, terwyl hulle bly voortgaan in hulle sonde. Nou 2 Petrus 2 praat baie daarvan, ek wil net so hierna 'n vers vir u lees. Dis mense wat deel is van die gemeente, onder andere valse leraars, liberale teoloë word ook hier ingesluit. Vers 2 sê, en baie sal hulle verderflikhede navolg en om hulle ontwil sal die weg van die waarheid gelaster word. Kinders van die Here, of mense wat sê hulle is kinders van die Here, wat so lewe dat ander mense sê, ek wil nie 'n Christen wees as dit is hoe Christene lewe nie. Vers 9. Die Here weet, dis 'n wonderlike vers, om die godsaliges, hulle wat werklik kinders van die Here is, uit versoeking te verlos en die onregverdiges te bewaar vir die dag van oordeel om gestraf te word. Hierdie teks beteken, 'n kind van God kan soms vir kort tye terugval, maar dan sal die Here in sy hart werk dat hy hom weer bekeer en dat hy sy sonde laat staan en dat hy terugkeer na God toe en dat hy ophou om in daardie sonde te lewe. Aan die ander kant,
die valse bekeerde ou, die valse christen, sal terugval en weer in sy sonde bly voortgaan. Vers 17. Hulle is waterlose fonteine, miswolke voortgedrywe deur 'n stormwind vir wie die donkerheid van die duisternis vir ewig bewaar word. Verskriklike oordeel wat vir hulle wag, wat sê hulle die Here Jesus gekies, maar hulle val totaal terug in sonde. Hoor nou vers 20. Want as hulle nadat hulle deur die kennis van die Here en saligmaker Jesus Christus die besmettinge van die wêreld ontvlug het, daar was 'n tydjie wat hulle nou weggebly het van sonde, hulle tog weer deur hierdie dinge laat verstrik en oorwin word. Hy word weer oorwin deur die sonde. Hier is die kenmerke van 'n teruggevalle persoon wat 'n valse bekering beleef het. Hy het nie die wedergeboorte deelagtig geraak nie. Hulle tog weer deur hierdie dinge laat verstrik en oorwin word, dan het vir hulle die laaste erger geword as die eerste. Hulle begin gewoonlik ook meer sondig as nog voor hulle sogenaamde bekering, vers 21. Want dit sou vir hulle beter wees as hulle die weg van die geregtigheid nie geken het nie, as dat hulle nadat hulle dit leer ken het, hulle afkeer van die heilige gebod wat aan hulle oorgelewer is. Sê, ons hoef nie, ons is nou, jy weet, gered, ons hoef nie nou die wet van God te vervul nie. Vers 22, maar oor hulle het gekom wat die ware spreekwoord sê, die hond het omgedraai in sy eie uitbraaksel en die gewaste sog om in die modder te rol. Hy het daar die sondes bely, hy het die tyd gelos en hy gaan na daar die selfde sondes weer terug en hy gaan nog, en hy word nog erger betrokke daarin. Maar dan kry jy aan die ander kant ook die vleeslike christene, waarvan 1 Korintiërs 3 praat, waaroor ons baie in die gemeente al gepraat het, tot daar verder waar die loon nou kom, en daar staan baie duidelik oor die vleeslike christen, daar in 1 Korintiërs hoofstuk 3, dat daar is toch ware kinders van die Here, maar wat nog in 'n mate vleeslik leef, of wat 'n tyd teruggeval het in 'n vleeslike toestand, en hulle stry onder mekaar, hulle is jaloers oor mekaar. Paulus sê hulle is vleeslik, en net vanuit hierdie gesprek met die Korintiërs oor die vleeslike christen. Hy is werklik weergebore, maar hy leef van tyd tot tyd nog weer vanuit sy ou sondige natuur. En dan sê die Here van so iemand, vers 13, elkeen se werk sal aan die lig kom, want die dag sal dit aanwys, omdat dit deur vuur openbaar gemaak sal word, en die vuur sal elkeen se werk op die proef stel hoe dit is, vers 14, as iemand se werk bly staan, wat hy daarop gebou het, dis nou as 'n kind van God, die fundament is Jesus, jy het Jesus aangeneem, nou bou jy, wat bou jy op daardie fundament, daaroor sal jy nou loon ontvang, of jy sal loon verloor, as iemand se werk bly staan, wat, kyk, hier staan baie duidelik, hierdie werke, wat ons doen, sal op die proef gestel moet word, sê maar ek het vir armes iets gegee, in die oordeelsdag gaan die Here kyk na my motief byvoorbeeld, hoekom het ek vir die armes gegee, hier het ek getuienis gelever, hoekom, wat was die motief byvoorbeeld, wat het net as voorbeeld, het ek getuig vir my eie eer, of het ek getuig vir die Here se eer, as iemand se werk by staan, wat hy daarop gebou het, sal hy loon ontvang, hier staan het so duidelik, jy en ek sal loon ontvang, vir elke werk wat ons gedoen het, wat uit God gebore is in ons lewe. As iemand se werk verbrand word, vers 15, dis toch baie duidelik, sal hy skade ly. Het gaan dus hier oor 'n kind van die Here wat soms vleeslik optree, by tye vleeslik optree, en hy, wanneer hy vleeslik iets doen, sal hy skade ly wat loon betref. Alhoewel hy self gered sal word, hier staan het ons baie duidelik, maar soos deur vuur heen, laat die prediker een tyd terug, het ek gehoor preek, wat vreselik sterk daar teen preek, teen dit wat ek nou sê, hy sê, man, daar is net, jy is een vleeslike christen, is ook jy een christen, jy gaan net hel toe, maar dit is nie wat die Bybel hier sê nie. Daar is ook christene wat by tye vleeslik raak, hy is werklik weergebore, hy het die Here Jesus aangeneem, hy tree soms uit die gees op, maar hy tree op 'n tydjie uit die vlees het ook op, en dit beteken dat hy ook vir 'n tydperk vleeslik kan raak, soos die Korintiërs. Vers 16, weet julle nie dat julle 'n tempel van God is en die gees van God in julle woon nie. Hy praat hier met kinders van God in wie die gees van God woon. Dan sê hy, nou tree julle weer op asof die gees van God nie in julle woon nie. En vir daardie optredes gaan julle loon verloor. Jy mors eintlik tyd
wat betreft die oordeelsdag. Vers 17, als iemand die tempel van God skend, zal God hom skend, want die tempel van God is heilig en dit is julle. So dit is baie duidelijk dat die ware kinders van God, dan soos 2 Korintiërs 5 vers 10 ook dan sê, voor die rechterstoel van Christus sal verskyn om daar, dit gaan nie daar kyk, by die groot wit troon word ons nou hier aan die rechterkant gesit soos die skape, die kinders van God. Die Here sê, gaan in die vreugde van jou Here, maar daarna kom jy voor die rechterstoel van Christus, waar jy rekenskap geef as kind van God, nie oor hel of hemel toe gaan nie, maar oor hoe het jy jou tyd, jou kragte vir die Here gebruik? In watter mate het jy deur die gees van God gelewe, dinge gesê en gedoen? Watter mate het jy vleeslik opgetree? En daarvoor sal jy dan loon ontvang of jy sal loon verloor. 1 Korintiërs 11 vers 29 tot 32 praat Paulus ook hier oor. Oor wedergebore kinders van God in die gemeente wat vleeslik geraak het, vir 'n tyd lank weer in sonde begin leef het, en hulle bekeer hulle nie van die sonde nie, en hulle so mak vir God, dat hulle somme deelneem aan die nagmaal en na die toestand. En dan sê Paulus, die Here gaan vir julle straf, hy gaan julle tug, moet ek liever sê. Sommige van julle is daarom al siek, of voor die tyd dood. En dan staan daar een baie belangrike woord in vers 32, God tuchtig vir julle as sy kinders, so dat julle nie saam met die wereld veroordeel moet word nie. As baie kinders of predikers wat so bang is vir die tekst, dat hulle gooi dit net weg. Hulle sê, man, as jy vleeslik leef, gaan jy hel toe, al is jy kind van God. Want hulle is bang, as een mens dit preek wat ek nou sê, dan gaan jy kinders van God aanmoedig en sê, maar julle kan maar nou en dan een bietjie sondig is, laat my hemel maak. Nee, die Bybel sê baie duidelik, daar is kinders van God wat by tye speel met sonde en nog selfs in die nagmaal ook deelneem, maar hy waarskyn sê die Here gaan vir jou tuchtig. Hy gaan vir jou tuchtig. Jy kan voor jou tyd sterf, jy kan siekte, Here kan jou straf met siekte, want hy wil hê, jy moet jou bekeer, jy moet jou lewe reg maak, en hy sê ook, hy tug hierdie kind van God voor die tyd, so dat hy nie saam met die wereld veroordeel moet word nie. Daar is baie sulke mense, glo ek, wat so gesterf het al. Het tref my so toe ek 2 Korintiërs 5 vers 10 weer lees. Jy weet, ons maak baie van vers 10, want ons allemaal moet voor die rechterstoel van Christus verskyn, om te ontvang wat ons nou gedoen het. Maar vers 9 lees ons eintlik 'n bietjie min. Wat sê vers 9? Paulus sê daar so mooi, hy sê, daarom lê ons ons daarop toe om ons, een bietjie ou Afrikaanse woord, welbehaaglik voor God te stel. Alles wat ons doen, hy sê, ons as kinders van die Here, wat weet ons gaan hemel toe? Weet ook dat ons rekenskap sal moet gee van ons lewe na ons redding. En daarom sê Paulus, lê ons onsself daarop toe om ons so voor God te stel eendag, dat hy na ons lewe kan kyk en dat hy gelukkig kan wees. Tevrede kan jy het ook mee vertaal met ons lewe. En jy weet, as kinders van die Here wat baie lig klik, dink oor hierdie oordeel. Ja, toe maar, ek wil net in die hemel kom. Een paar keer het ons al vir my gesê, hoor, as ek net in die hemel kan kom. Maar ek wil vir jy sê, dat as ons as kinders van die Here daai dag daar staan voor die Here Jesus, en rekenskap moet gee van ons lewe as kind van God, het ons gereelde eredienste bygewoon, het ons siele vir die Here probeer wen, het ons gebid toe ons moes gebid het, het ons onsself gegee, toe daar geest, toe daar nood was, het ons finansieel bygedra, sal daar situasies wees, het die Bybel, waarin ons skaam sal wees, voor die Here Jesus. Ons is baie keer skaam voor mense. As 'n predikant jou miskien moet aanspreek oor iets, as kind van God, oor jou sonde, of, jy weet, of 'n onderwyser. Onthou toe ons altyd in die kantoor moes gaan staan, by die onderwyser. Jy staan nie so gemaklik daar, he. Om rekenskap te gee, ook van ons, dit wat ons gedoen het op aarde. So, waarom God ook die regverdiges waarsku oor die oordeel en dat ons heilige ontzag moet hê vir God en vir die oordeelsdag is oor die twee dinge. Die eerste is, jy kan dalk vir jouself misgis deur 'n valse bekering en sê jy is 'n Christen,
maar jy leef dit nie. Pas op vir daai oordeel. Aan die ander kant, jy kan 'n wedergebore kind van God wees. Jy weet, jy vertrou op die Here Jesus en dit wat hy aan die kruis vir jou gedoen het vir jou redding. Dis jou enigste saligheid. En toch, is daar na daardie bekering, baie keer in jou leven, wat jy die Here Jesus teleurgestel het, wat jy die vlees opgetree het, en daaroor sal hy oordeel. Wat betref, of jy moet loon kry of loon verloor. Daar is wonderlike verse oor die oordeel van die regverdiges. Ek sal die laaste punte maar probeer vinnig maak, punt 5. Daar is ook, wat ek nou van gepraat het, is die oordeel van die regverdiges. Maar weet jy wat daar interessant ook staan, dat op een of ander wyse gaan die ware kinders van God mee doen aan die oordeel van die goddelose en van die bose engele. 1 Korintiërs 6 vers 2, dat weet julle nie, dat die heiliges die wêreld sal oordeel nie, en vers 3, dat ons engele sal oordeel. In die Esegiël 34 vers 17 is daar baie interessante vers, is dat die Here Jesus sê, ek sal oordeel tussen, nadat hy vroeger sê, ek sal oordeel tussen skape en bokke, sê hier, ek sal oordeel tussen skape en skape. God is so regverdig, dat hy die een kind van God, wat meer toegewyd geleef het, wat meer opgeoffer het vir sy naam en vir sy koninkryk, toch meer loon gaan gee as die ander een, wat het nou maar baie gemakkelijk gevat het hemel toe. Ek dink, is dan net regverdig as die Here vir Paulus, baie meer loon gaan gee as vir Etienne Maritz. God is ook daarin regverdig. Hy sal oordeel tussen skape en skape. Daar is die oordeel van die regverdiges. In die sin dat die regverdiges rekenskap sal gee van of hy die vlees of hy die gees geleef het en opgetree het. Openbaring 22 vers 12 is altyd vir my wonderlike teks. Letterlik het in die Grieks vertaal, ek kom gou en my betaling is by my om elkeen te betaal volgens sy dade, volgens wat hy verdien het. God Christus sal ons betaal, selfs vir 'n glas water, wat ons vir 'n kind van God gegee het. So, denk die koster sal baie loon ontvang vir hierdie elke getroue neersit van heerlike glas water vir die prediker. Galasiërs 6 vers 9, ons sal oes as ons nie verslap nie. Vir al ons werk vir die Here, vir elke keer waar ons getrou op ons pos was, waar ons onsself gegee het vir die koninkryk van God, sal ons loon ontvang. Jesus het gesê, elke opoffering ter wille van die evangelie en ter wille van my, sal jy jou loon nie verloon nie. Die laaste, ek wil net dit sê, met ander woorde, die woord moedig ons aan. Nie uit vrees om helder te gaan nie. Hoe, ek bid nie genoeg nie, ek dit nie genoeg, dat nie genoeg, so, ek weet nie of ek die hemel sal maak, het gaan nie daar oor nie. As jy weergebore is, as jy kind van God, jy geregverdig, in jou leven gaan die vrug van heiligmaking na vore kom, maar nou moedig die Bybel ons aan, soveel keer, om goeie werke te doen, om vir die Here te werk, om getrou te wees by die bywoning van die Here dienste, om by die bidure by te wees, om geestelike dinge by te woon, dat ons geestelik groei. Ons gaan daarvan rekenskap gee. Van die kere wat God vir ons geleenthede geskep het, byvoorbeeld, waar ons geestelik kon groei, en ons dit nie gedoen het nie. Wanneer die Heilige Gees ons aanpor, om getrou te wees, om beskikbaar te wees. Dis ook om ons by 'n gemeente moet wees. Nee, die Here het nêrens in die Bybel gesê, jy kan maar een kant alleen 'n kind van God wees op jou eie nie. Jy moet deel wees van die gemeente, en jy moet jouself gee vir daardie gemeente. Jy kom nie net om gedien te word, nie, maar om te dien, soos wat die Here Jesus 'n voorbeeld vir ons gestel het. Jy weet, ons, veral ons NG Kerk lidmate, het baie die mentaliteit. O, die dominee moet my bedien, en as bewaar sy siel as hy dit nie maak nie. En as hy iewers bietjie opgeslip het. En die ouderlinge moet my bedien, en, jy weet, ensovoorts, ensovoorts. Terwyl ons as lidmate, ons juist moet sê, hoe kan ek kom dien in die gemeente? Hoe kan ek myself nog meer beskikbaar stel
vir die koning van die konings en die Here van die Here. Daarom dat die Ou en die Nuwe Testament sê, maak jou slap hakskene sterk en jou knieën wat knik, maak hulle sterk en begin leef vir die Here, werk vir die Here, raak betrokke. Die tyd gaan voorbij wat jy vir die Here iets kan doen. Want op die rechte tyd sal ons maai as ons nie verslap nie. Vinnig en kort, tweede laaste en ses, die oordeel van die leraars. Jakobus 3 vers 1 sê dat ons as leraars sal een groter oordeel ondergaan. Die ou Esegiel 33 wat ons so goed ken, waar die Here sê dat ons wat aangestel is om mense te waarsku vir die oordeel, as ons dit nie doen nie, sal daar bloed van ons hande geëis word. Elke siel wat ons nie gewaarskei het nie, sal ons as predikers oor rekenskap gee. En as predikers in ons kerk wat vir mense sê, maar jy hoef jou nie te bekeer nie. Een prediker jare gelede in die Noordkaap het gepreek en gesê, ek het my nie bekeer nie en jylle hoef jylle ook nie te bekeer nie. Sulke predikers sal ons ontsaglike oordeel ondergaan. Ons lees dit ook in 2 Petrus hoofstuk 2. Dat die diepste plekke van die duisternis sal vir sulke predikers bewaar word. Predikers wat vir mense, wat mense wou plesier en mense gelukkig maak en daarom die woord van God aangepas het by daardie mense. Verskriklike oordeel. Ons sal een groter oordeel ondergaan as ander en dit laat my altyd sidder. My oop hou ook voor die Here om my te oortuig van enige iets wat hy nie reg vind in my lewe nie. Die Esegiel 34 vers 10 sê die Here, ek sal die skape van hulle hand eis. En die laaste, die sewende, die oordeel van die heidene, en ons lees daarvan in Romeine 2 vanaf vers 12. Baie mense vra, hoe sal God die heidene oordeel wat nog nooit van die evangelie gehoor het nie? Nou ek wil nie eers veel ouer sê nie, ek wil het amper maar net lees wat hier staan. Hier staan in die woord van God daar oor Romeine 2 vanaf vers 12, want allemaal wat sonder wet, bedoel hulle die heidene, gesondig het, sal sonder wet verlore gaan. En allemaal wat onder die wet gesondig het, wat groot geword het met die wet, sal deur die wet geoordeel word. Hoe meer jy weet, hoe meer sy ook nog geoordeel word, sy ander gedeelte. Vers 13, omdat nie die hoorders van die wet by God geregverdig is nie, maar die daders van die wet geregverdig sal word. Vers 14, want wanneer die heidene, wat geen wet het nie, van nature die dinge van die wet doen, is hulle vir hulle selfe wet, al het hulle geen wet nie, vers 15, omdat hulle toon dat die werk van die wet in hulle harte geskrywe staan. Terwyl hulle gewete saam getuienis gee en die gedagtes onder mekaar onderling beskuldig of ook veronskuldig. Vers 16, in die dag wanneer God die verborgen dinge van die mense sal oordeel deur Jesus Christus volgens my evangelie, ek wil net iets daar oor ook sê. Paulus sê, deel van my evangelie, van my goeie nuus, is om te verkondig dat daar 'n oordeelsdag kom. En ek sê dit vir predikers, wat sê, ons moet nie oor die hel preek, en ons moet nie mense waarsku, en mense bang maak met die hel nie. Ek wil liever sulke predikers bang maak vir die hel, want jy is op pad hel, toos jy dit sê en glo, want jy weet nie, jy het nie erns om siele te wen en weg te ruk. Spreker sê, red hulle wat na die slagbanke wankel. Is daarom wat baie predikers nie meer een las het vir siele, hulle gee nie om of mense hel toe gaan nie, verlore gaan nie. En ons sê, ach, moet nie mense bang maak met die hel. Ek ons spreek na die liefde van God, terwyl hulle dit op so'n wyse preek, dat mense voortgaan om in sonde te lewe, sê maar, God het ons lief. Nee, die liefde van God wil juist vir ons red van die sonde, sodat ons gereed kan wees vir die oordeel. Maar wat die heidene betref, kan ek eindelijk maar saamvat dat die Here sê, dat hulle sal geoordeel word volgens die lig wat in hulle harte gehad het, en dit kan ons aan God oorlaat, want die Bybel sê nie meer daaroor nie. Soos wat hulle gewetens en hulle gedagtes mekaar onderling beskuldig en veronskuldig. Die mate wat hulle geweet het wat reg en verkeerd is, as hulle in verkeerdheid bly volhard, sal hulle gestraf word as hulle reg lewe voor God, omdat die wet in hulle harte geskrywe was. Nou, daar is verskil oor hoe mens dit moet uitlê, en ek wil my nie liever nou daaroor uitspreek nie. Maar kom ons los daardie oordeel vir die Here. Feit is dat Matteus 11 en baie ander gedeeltes waarsku dat ons, wat eenmaal die evangelie gehoor het, of baie keer die evangelie gehoor het, een groter oordeel sal ondergaan, as ons op die oeind Christus verwerp. En daarom, as ons besef, dat ons goeie werke kan ons nie red nie, dan vlug ons na die Here Jesus, en wat hy aan die kruis vir ons gedoen het, Romeine 4 vers 8, dat ons sondes vergewe word, uit genade.
Romeine 4 vanaf vers 4 tot 8. Ons wordt uit genade vergeven, wanneer ons vertrouwen stellen op dit wat die prijs wat Jezus betaalt het aan die kruis. Ons neem daar die offer aan dat hij in mijn plek voor mijn zonde betaalt. Het. Neem het dan met mijn hele hart. Maar als dit een ware geloof is, dan zal het ook mijn leven veranderen, zodat mijn werken nou daarvan gaan getuigen. Zodat mijn daden, mijn woorden, mijn veranderde leven daarvan zal getuigen. En die Heere gaan mij op daar die vlak oordelen in die oordeelsdag. So hoe gaan ons oordeel? Of hoe gaan ons rekenskap geven? Voor al die punten wat ik hier genoemd heb, dat ik maar net zo uit die skrif uitgehaal. Ons gaan als sondaars rekenskap geven waarom ons Christus verwerp het. Ons gaan als kinders van God rekenskap geven of ons daden, ons getuienis dat ons kinders van God is bevestig het. En ons gaan rekenskap geven ook van wat ons vir die Here gedoen het of nagelaat het om te doen. Of het ons dit uit die gees gedoen of het ons dit uit die vlees gedoen. Volgens Galasiërs 6 vers 7, 8 en 9. En die aanmoediging voor ons als kinders van die Here om meer in te sit. Omdat ons ook, ons doen dit niet voor die loon nie, maar loon is altijd een bemoediging. Dat ons een dag loon sal ontvang. Voor elke ietsie wat ons voor die Here gesê of gedoen het. Ook voor ons getrouheid in ons gemeente. Amen. Here, hoe duidelijk is die woord? Vooraf waarsku u vir ons, zodat ons daar die dag niet kan sê, ons het niet geweet nie. En daarom bid ik voor elkeen op hierdie oomblik wat nog nooit werkelijk die Heere Jezus aangeneem het, met sy hele hart of met haar hele hart nie, dat hierdie woord, daar die persoon hierdie oomblik sal bring tot een keuse vir Christus Jezus. Om te sê, Heere, ek neem u aan en dit wat u aan die kruis vir my gedoen het, ek nooi u in my hart en kom woon in my en dat die Heilige Gees aan my die nieuwe leven, die wedergeboorte skenk en dat my leven van binnenkant naar buiten kan verander, zodat my woorden en my daden daarvan sal getuig. Maar ek bid ook vir elke kind van God, wat werkelijk weergebore is, maar slap geraak het en gemakkelijk en ach, moeite doen vir die Here, nou en dan wanneer dit hom of haar pas. Kerk toe gaan wanneer dit my pas. Een beetje met de ziel praat wanneer dit mij pas. In plaats van onder leiding van die Heilige Geest. Want ons weet, hier, ons kan ook weer aan die andere kant beland waar ons gedryf raak. En nou wil ons die hele wereld bekeer en ons voel skillig as ons nie by allemaal uitkom nie. Maar dat ons elke net kan vragen, Heere, lei my deur die Heilige Geest. Wanneer ik moet praat, wanneer ik moet stil bly. Wanneer ik moet bid voor iemand. Soos wat Paulus gesê het in Galasiërs 5 vers 16, wandel deur die Geest. Dan sal julle nie die begeerlikheid van die vlees volbring nie. Gee dat ons so deur die gees wandel, Here, dat ons as wedergebore kinders van God al minder enig in die oordeelsdag hoef rekenskap te gee van tye wat ons vanuit die vlees opgetreed. Gee vir ons genade daartoe. Amen. Die gebed is dat ook hierdie woord elkeen van ons sal bemoedig om te gaan leef soos Efesiërs 5 sê, as hy sê, maak die beste gebruik van elke geleentheid. En ons bid dat die genade van ons Here Jezus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees met ons sal wees, tot